Hello, welcome to Mondays with Marty. Today I'm visiting my best friend and partner in crime, Bram Potgieter. He's an amazing musical arranger and he's going to tell you what he's busy with. Moet ek in Engels praat? Ek kan Afrikaans praat. Ek is gelukkig om betrokke te wees by hierdie wonderlike musiek van Marty met Women on Fire. En ons gaan 'n groot show hou in die Drosdui Theater. En ja, julle moet dit kom bywoon. Dit gaan baie exciting wees. Hoopelik gaan ons 'n baie smart band op daai. Nee. Ja, nee, ons werk al aan. So julle moet julle kaartjies koop. Dit wat julle hier agter hoor is van die pre-production musiek. Ja, so binnekort, né? Yes.